Nuuspot. Onbevange, onbegrens, onbevooroordeel. So elke nou en dan, dan sien jy op Facebook iets raak wat jou tref. My agent was op Facebook geweest en sy het toe gesê, okay, hoor hierso, hierso vang iets haar oog. Sy het gesien hierso is mense wat werklik nood het. En ek onthou dit soos gister, sy het vir my kom sê, Nadine, as hierdie dogtertjie, klein dogtertjie, sy bly in Oudtshoorn, sy sukkel om te eet, sy sukkel om iets te drink, haar hele tongetjie is buite haar mond. En hy het vir my gesê, kom ons pak 'n paar projekte aan in 2022 en ons kyk waar ons mense kan help. So toe sy weer voor my kom staan in daai tydperk en sê hierdie mense kry swaar te besef ek. Miskien kan ons julle uitbring by iSwitch en 'n oplossing probeer kry vir Arabella. Arabella is geboek by een van Suid-Afrika se top spesialiste. Jason en Tamsin, Leo, dis my baie lekker om vandag saam met julle hier so te kan sit. Ons het mekaar nie vandag ontmoet nie, ons ken mekaar nou al in 'n kort tydjie eintlik baie baie goed, maar dis my groot voorreg om saam met julle te kan sit vandag en te kan gesels en 'n oorsig te kan kry oor die hele verhaal rondom julle lewens en ook rondom julle dogtertjie Arabella. En dan natuurlik julle seentjie Jason Junior, want almal in enige omstandighede met 'n gesin of met 'n familie word natuurlik geaffekteer deur wat ook al die uitdaging is wat 'n mens elke dag in jou lewe moet aanpak en mee moet lewe. So dis my lekker om julle te kan gesels en dankie vir julle tyd en dat julle nie net julle harte en julle lewens nie, maar hierdie storie met ons deel, sodat nie net ek nie, maar baie mense daar buite die kans kan kry om te kan verstaan waar julle gegaan het die laaste 4 jaar en wat vorentoe op die pad vir julle is. Vertel net vir my so 'n bietjie meer ook vir die mense wat kyk vandag, waar julle vandaan kom en hoe lank julle al daar is en hoekom julle vandag hier sit. Ons gaan by jou begin, Jason. Ek is Jason Leo. Ek is 'n tanser petrologie by St. Francis Celtic Garage daar in die Ooskaapen. Ja, ek is een baie groot prater hier. Maar jy werk in St. Francis, maar jy woon in Oudtshoorn. Ja, ek woon in Oudtshoorn. Ja. Tamsin, bietjie meer oor jou. Ek is Tamsin Leo, Arabella se mami. Ek werk hier, vandat Arabella gebore is. Met die toestand het ek my werk gelos. Want ek het gevoel ek moet kyk na. Wat se werk het jy gehad? Ek het by 'n kleuterskool gewerk. By 'n kleuterskool gewerk en dit net so gelos want ek kon nie. Ek kon nie anders nie. Ja, ek was die meeste van die tyd in Oudtshoorn toe hy in die Ooskaap was. Hy het mos maar nou gewerk en ek was die hele tyd in en uit in die hospitaal met Arabella. En Arabella is gebore watter jaar? 2018. Ja. So sy is nou 4 jaar oud. Nou maar julle het 'n lang pad gereis om vandag hierso te kan sit. Nie net letterlik nie en fisies nie, maar ook geestelik en emosioneel. Julle het 'n ongelooflike pad gestap tot hierso met julle dogtertjie wat 'n ongelooflike uitdaging het. Gehad het die eerste 4 jaar van haar lewe al. En eintlik vergeet mense soms dat wanneer jy gebore is met 'n kondisie dat dit al lewe is wat jy ken, maar dit is nie al lewe wat jy gehad het nie. Jou eersteling is gebore, Jason is heeltemal gesond, geen probleme nie. En toe 'n jaar en 'n half, amper 2 jaar later word Arabella gebore. En jy sit onmiddellik met hierdie uitdaging van 'n dogtertjie wat gebore is, jou enigste dogtertjie, maar nie heeltemal so normaal soos ander babatjies nie. Wat het gebeur? Sy was gebore. Sy was eintlik doodgebore. Sy het letterlik 4 minute later het hulle haar bygebring. Daar was sy 'n suster in die kamer toe sy gebore word. Hy het haar self gevang want toe ek vir die suster sê ek gaan nou in kraam gaan. Toe sê sy maar dis onmoontlik want jy was nou 4 cm ontsluit. En ek sê vir hom luister, ek klim nou op die bed of jy my nou help en of jy my nie help nie. Arabella, die kind gaan nou kom. En ons het voor die tyd haar naam geken of geweet wat haar naam gaan wees. Hoe het julle dit geweet? Ek was mal oor die name Annabel en Isabel.
toe sê ek vir my, Annabelle laat my dink aan die horror movie. So ek wil dit hê nie. En Isabel is so 'n common naam, almal gebruik om die te staan. So kom ons dink aan iets anders. En ek sê toe vir hom, kom wat van Arabella. Dis pragtig. En ons gaan kyk toe die betekenis van die naam. Want ek sê altyd vir hom, ek hou van jou naam moet 'n goeie betekenis hê. En die naam beteken toe an answered prayer. Sure. En ek sê vir hom, dis die naam. So toe sy gebore was, doodgebore, 4 minute later het hulle bygebring. Dit is 'n gebed wat beantwoord word, nê? So vir my was dit sure. So jy het normaal gekraam normaal. En jy het haar gevang. En waar was die suster? Toe Arabella uitkom en hy sien Marcelle asem en sy spot blou naalstring om die nek, toe skree hy vir die suster en met sy geskree, toe kom die suster ingehardloop. Dink jy Arabella se toestand sou dalk anders gewees het as die suster daar was op daai oomblik? Ek dink dit sou iets verander het, want toe sy uitkom, toe is die tong alreeds. Toe lyk sy alreeds soos hy gelyk. So, en volgens die dokters was dit iets wat binne in my met haar groei skeef geloop het. So Arabella is toe nou gebore met 'n naalstringetjie om die nek. Wat het met haar tong gebeur dat haar tong op daai oomblik geaffekteer was? Toe sy uitkom, toe is haar tong alreeds buite. So haar tongetjie was buite haar mond ja, gewees. Ja, was buite haar mond en hy was groot en hard. So, hulle het aanvanklik gedink is as gevolg van die feit dat sy gewurg het. Maar op 7 maande dink ek toe hulle nou sien maar die tong, hy sakkie, hy beweeg nie terug nie, ag gebeur niks. Toe besluit hulle okay, ons moet nou verdere stappe vat. Eers op 7 maande. So hulle het vir 'n tydperk gegee wat hulle vir hulle gesê het omdat sy eintlik 'n tekort gehad het aan suurstof, het dit die tong geaffekteer. Wat noem mens daai kondisie? Hulle het, ek dink hulle het regtig geweet wat dit is, want hulle het nie vir ons gesê nie, hulle kon nie vir ons sê nie. Want ek dink dit is die vraag wat ons die meeste van die tyd gevra het. Wat is dit? Wat is die, hoekom lyk die tong so? Al wat hulle gesê het is wat hulle kan dink is net 'n vergrote tong. En daar is 'n naam vir dit. Volgens Rooikruis was Arabella die eerste een in Suid-Afrika met die tong wat so lyk. Hulle het vir ons gesê daar is ander kinders met die geval, maar gewoonlik is dit by die bors en die nek en op, maar nooit die tong nie. Sy is die eerste een met die tong. En hoe het jy haar gevoed? Hoe het jy haar gevoer? Het jy geborsvoed? Het jy vir haar moet jy haar melk gee met 'n bottel? Hoe het jy dit reg gekry? Sy wou nie hoe sê hulle latch aan die bors nie. Toe ons vir haar in, sy het so 'n koppietjie gehad wat hulle uit is net 'n dopjie van 'n bottel. Wat hulle vaar uitgegee het en sy het so begin drink. Maar later van tyd toe ek 'n dummy, ek het laat hy 'n dummy skelm hospitaal toe bring. En ek het hy dummy ingedruk, gesê jy gaan suig. En toe ek sien sy begin die dummy suig, toe was sy nou al so gewoond aan die koppie, dat toe wou sy nog glad nie meer die bors hê nie. Toe het ons die bottel probeer en toe sy die bottel gedrink. Dit was seker baie stresvol vir jou as 'n ma wat jou babietjie moet voed. In die eerste dae en weke en maande van haar lewe en om te weet hierdie babietjie kan nie drink soos 'n gewone babietjie nie. En sy het vir 'n maand lank het sy 'n pypie ingehaal. Ek sien. Sy het voeding deur die pypie gekry. Maar daai help ook nie die eerste maand nie. Nee. En daarna moet jy nou maar begin sien kom klaar, hoe gaan jy nou ander opsies kry? So na 7 maande het jy dit nou besef, okay, hierdie storie los homself nie op nie. En julle is toe nou uiteraard nog steeds terug Rooikruis toe, van Oudtshoorn Hospitaal af George Hospitaal en toe by Rooikruis. Wat het Rooikruis vir julle gesê kan hulle doen vir Arabella? Hulle opsie was, hulle moet opereer, maar omdat sy so klein is, gaan hulle wag tot sy sterker is. Sy het 'n jaar en 7 maande gewag te doen hulle die eerste operasie. Wat het hulle gedoen? Hulle het net die groeisel uitgehaal. Was dit op die tong self? Nee, dit was in die buik van die mond. Goed. Onder die tong. Okay. So met die vergrote tong het sy die groeisel opgehad. Sure. Onder die tong. As gevolg van die tong. So jy het toe met dit gelewe vir die eerste 4 jaar van Arabella se lewe. Ja. Soms voel dit vir 'n mens so, mens sien mekaar op Facebook en jy sien mekaar in die wêreld in sosiale media het ons groot wêreld.
waarin ons leef al eintlik soveel kleiner gemaakt, nee, want jy voel, jy ken eintlik allemaal, jy voel, partykeer ken ons die mense, ons vriende op Facebook, amper beter as ons buurman. Maar, tot vandag toe, denk ek altyd terug aan die oomblik wat Karin gesê het, daar sê die dogtertjie, hoe lang het julle met mekaar gesels? Arabella se story het begin toe Arabella gebore was, het 'n vriendin van my ag story op Oudtshoorn-Remiete staan saamgesit. En nadat het ek maar net self begin 'n update vir die mense. Karin was een van haar eerste followers. So dit is 4 jaar. Dis nou 4 jaar. Sy was een van die eerste followers wat dit story gevolg het. Maar sy het nooit gecomment of so nie, sy het altyd gelike en so. En toe ek nou die foto opsit van hoe Arabella se tong lyk toe hy seer was, toe sy siek word. Toe het Karin, ek dink dis so 'n jaar en 'n paar maande terug. Toe het sy vir my die boodskap gestuur. Hoe kan jy die foto opsit? Ja. Jy mag jy dit doen? En so het ons beginne praat. En dit was ook daai absolute hart waarmee sy met my gepraat het en met daai hart waarmee ons toe ook met iSwitch en met Tian gepraat het oor hierdie hele storie van Arabella. En daarmee saam het ons toe vir julle gekontak. Wat het julle laat besluit toe ons julle bel en vir julle sê hoor hierso, ons wil net kyk, die Rooi Kruis doen fantastiese werk, die hospitale doen fantastiese werk. Maar ons wil kyk of ons dalk 'n bietjie ekstra kan help om vir julle oplossing te bied. Ons is so bly julle het gesê julle kom. Jy het dadelik gesê ja en ek het nou vir jou gesê praat net eers met jou man dat pappa nie kwaad is nie. Hy het dadelik gesê ja en daarvoor wil ek vandag vir julle sê dankie. Dankie dat julle eintlik blindelings gesê het, okay, ons gaan Johannesburg toe vlieg en Pretoria toe ry. Wat was dit in daai oomblik wat vir jou laat besluit het, ek wil vlieg? Die oggend, die Saterdagoggend, ek sal dit nie vergeet, ek het ons gebel. My foon het gelei, Karin het gebel en ek het nie geantwoord nie. Want daai tyd toe sit ek by die dokter met Arabella. Want die nag toe hier, toe kry sy nie asem. En die tong het altyd gemaak dat sy nou en dan ophou met asemhaal. En terwyl ek by die dokter gesit het, het ek gesê, Here, ek is nou moeg. Jy het dan gesê, jy beloof, jy het 'n belofte gemaak, jy gaan my kind help. En hier sit ek alweer by die dokter. En so het ons aangegaan en die dokter wat ons daai oggend sien, hy sê, weet jy mama, ek is al 52 jaar dokter en ek het nog nooit so iets gesien nie. En ek sit daar en hy praat met my en ek sê, Here, ek is nou op die punt waar ek nie meer weet wat ek kan doen nie. Ek het nou al gebid. Ek het my lewe verander. Ek hoop en wat nou? En daai oggend, toe jy by die dokter sit, toe lei jou foon. En ek kon nie antwoord nie, want ek is toe besig met haar. En toe ons nou by die huis kom, het hy gevat en hy sê vir my, jou foon lei, antwoord jou foon. Want hy lei nou al die hele tyd. En ek antwoordde toe en as eers Karin wat gepraat het en toe gee sy die foon oor vir jou. En toe ek hoor wat julle vir my aanbied en wat julle vir my sê, ek het sonder twyfel het ek gesê ja. En net na dit toe bel Tian. En hy moes vir my sê oor die foon haal asem. Ja. Want ek het die woorde gehad, ek het gehuil. En hoekom ek ja gesê het, dit was vir my. Ek het nou net vir die Here gesê, ek is op opgeesepunt, ek is moe. En hier bel hulle my en hulle sê vir my, luister, ons wil help. Ja. Ons dink ons kan help, ons dink ons het 'n dokter wat vir Arabella kan help. En dis hoekom ek gesê het, ek gaan nou vir hom sê, maar die antwoord is ja. Julle het letterlik, ek dink dit was 3 dae later. 3 dae later. 3 dae later toe vlieg jy na Pretoria toe. Jy het toe eerste mondspesialis gesien en hy het julle dadelik verwys na dokter Kloo toe. Ja. So, wat was dokter Kloo se eerste woorde toe hy haar sien? Toe ons instap, hy het ons gegroet en ons het gesit en hy het gesê: "Nee mamma. Ons kan iets doen. Ons kan haar regmaak." Onmiddellik. Onmiddellik. Onmiddellik toe ons instap by sy spreekkamer toe sê: "Nee mamma, ons kan iets doen, ons gaan na reg." Hoe het julle harte gevoel die oomblik toe daai dokter vir julle sê hulle gaan vir haar kan regmaak, hulle gaan haar kan help? Wat het hier in jou kop gegaan? Ek dink jy as woorde om te beskryf wat
hoe ik gevoel het, want dat was voor mij... Wauw, zo is het. Dat was net iets anders. Dit klinkt niet als een wonderwerk, die woord om te sê, ons gaan haar kan regmaak. Ons gaan haar kan regmaak. Mijn naam is Herman Kluge. Ik is een kaakgesig en mondchirurg bij Sint-O-Keer Hospitaal, een specialist kop en nek hospitaal. So Arabella Liu is een klein dochtertje wat amper 4 jaar oud is en sy het in die praktijk gekomen met dan timor of een massa wat die grootste deel van haar tong, vooral die anterior 2/3 betrek het. Natuurlijk het sy gesukkel met slik, asemhaling en was daar glad nie spraakontwikkeling gewees nie. En vir so klein dochtertje is dit baie belangrijk. Dit is voor mij belangrijk geweest om haar te proberen helpen. Arabella heeft echter het probleem dat haar ouders niet een medische fonds gehad nie, en ik heb besluit om te kijken of ons kan haar helpen bij Sint-O-Keer Hospitaal. Die pediater mag dat versterken, het aangebied om haar ook graag te helpen. En dan heeft ons ook die radioloog van Mind Radiology en Dr. Willie de Jager het ook aangebied om ook al die onderzoeke van hier te doen. So het ons dan bij Sint-O-Keer al procedure gedoen met Dr. Jaapie Marie en anesthesieur van Seil en Vennote wat ons ook bijgestaan het en die procedure was dan gedoen onder algemene narcose wat omtrent so 90 minute gevat het. Tijdens die procedure is haar tong verklein. Het is baie belangrijk om die tong op die rechte manier te verklein. Ons doen is steeds functie te kan bewerkstellig na die operatie. Het is belangrijk om ook te weten waar die bloedvoorziening naar die tong is, dat het inkom aan linkerkant en aan die rechterkant van die laterale aspect en ons doen die groot bloedvate dan te mis, maar ook dan belangrijk om normale sintuig soos smaak en verschillende aspecten van smaak soos bitter en soet en sier te kan behou waar die tong in een sekere manier verklein word. Ongelooflik dat die dokter in so kort tydjie so wonderwerk kan verrig wat letterlik hierdie kind se lewe verander. Wat precies het hy gedoen vir Arabella? Soos hy vir ons verduidelik het, het hy die groeisel uitgehaal. Hy het gister weer gesê, 99.99, weet jy hoeveel % uitgehaal het. Hy het die tong letterlik gereconstrukt. So hy het dat binnen in die tong was het hy uitgehaal? In die stuk wat voorgehang het, afgehaal en hy het hom weer mooi aan mekaar gesit. Die tong is te verklein en sy het baie goed gedoen. Sy was bietjie kwaad vir ons na die tyd, maar soos wat sy beter begin word het en haar mond kan toekry nou, het dit regtig beter met haar gegaan. Dokter Herman en dokter Verster sê hulle is verbaas dat sy die eerste paar ure na die operasie so goed doen en begin eet het en regop was. Van ouderdom was dit verbaasend vir hulle. Die eerste ding wat julle vir my gesê het na die operasie was dat haar tongetjie 'n punt het. Dit is die ding wat ek vir die res van my lewe sal onthou as ek dink aan Arabella, is julle eerste woord om te sê haar tongetjie het 'n punt. So Arabella kom toe uit die teater uit baie vinnig en sy gaan toe in die pediatriese intensiewe eenheid in en daar het hulle 'n baie mooi kamer vir haar reggemaak wat hy switch spesiaal wou gereël het, dat het vir haar gemaklik is, maar ook vir julle as ouers, want baie keer vergeet mense dat het nie net die kind is wat swaar kry nie, maar ek sien 4 jaar se moegheid in hierdie 2 ouers wat voor my sit. En ek raak ook emosioneel, want mense wil so graag help, maar mense weet nie altyd hoe nie. En vir die eerste keer voel het vir my, julle as ouers kan nou ook asemhaal en sê, ons kind kan speel, ons kind lyk soos 'n normale gesonde kindjie. Wat het jy gedink die eerste keer toe jou kind uit die teater uitkom en jy kan alweer optel? Haar mondjie, was haar mondjie oop gewees, was hy toe gewees, hoe het sy gelyk? Die mondjie is nie oop gewees, maar sy het baie mooi gelyk. Ek kon net vir jou dankie sê wat jy gesê het en haar vashou. Magda, die pediater het haar ontslaan vanaf 'n mediese oogpunt en die chirurgie het dan natuurlik ook goed gegaan. Tasse, ek sien die glimlach bietjie, dis mooi. Wat
maak jy die oortelle van jou? Beweeg bykie jou tong so kant toe. Hy beweeg baie mooi. So het lyk baie goed. Dankie jong, ons is klaar. En dan het sy ook postoperatief in die hospitaal by Martelies Krop, die spraaktherapeut, begin behandeling ontvang. Dit is van nature dat so 'n pasiëntjie sal sukkel met spraak en sal sukkel met sluk as deel van normale funksie, omdat sy vir soveel jare dan die massa en inperking gehad het, wat dan dit sou belemmer. Ek dink haar kans op normale ontwikkeling nou verder is optimaal, en ek dink sy het 'n goeie kans om te bereik wat sy sal wou bereik. Daar is 'n paar mense wat bygedra het om hierdie moontlik te maak. En heel eerst natuurlijk eie switch, wat gesê het, die befondsing wat nie noodwendig beskikbaar is by iets soos Rooikruis nie, is befondsing wat ons beskikbaar kan stel om vir Arabella hierdie geleentheid te gee. Die heel eerste dokter wat julle gesien het, was dokter Buxval, wat julle toe verwys het na dokter Kloo toe. En dan natuurlijk is daar ook dokter Verster. Hierdie drie dokters het regtig ongelooflike werk gedoen. En ek moet vir julle sê, ek instap by Sintercare, toe dink ek hoe ongelooflik vriendelik is die personeel by Sintercare. Sintercare se personeel is regtig iets anders. Teen dit waarvan ons kom, tot hier, is dit 'n hemelse verandering of 'n verskil. Die sisters is verskriklik oulik. Jy kan sien hulle het 'n passie vir dit wat hulle doen. Dit gaan nie net oor ons kom werk toe om 'n salaris te ontvang. Nee. Ons kom werk toe, nie net omdat dit 'n werk is nie, maar ons het 'n passie vir die kinders. En dit was nie net vir Arabella nie. Dit was vir al die ander kindertjies wat daar gelê het. Jy kon sien die manier hoe hulle die medikasie gee, hoe hulle die koors kom neem, hoe hulle die bloeddruk neem. Alles was net so passievol. Evens met die ouers. Ek het baie special gevoel. Vrydag was dit my verjaarsdag, 6:00. Toe kom staan hy sisters my staan en wakker sing. Hulle kom happy birthday sing. En dit was vir my, ouma hoor, dit het nog nooit gebeur in die hele 4 jaar. Dit het nog nooit gebeur by die hospitale waar ons was. Kyk hier, so dis iets anders. En dokter Kloo, hoe het julle hom ervaar as 'n dokter? Hy was die eerste een wat in 'n baie lang tyd, toe ons die eerste keer by hom kom, het hy sy handskoene aangesit en hy het in Arabella se mond gevat. En die ander dokters het nie noodwendig dit gedoen nie. Nee. Niemand het hulle hande gevat, gloves aangesit en oopgemaak, hulle vingers ingesit gevoel, haar ondersoek, reg ondersoek. Niemand vir die afgelope tyd. En hier kom hy en hy doen dit en hy is van die begin af was hy net baie positief. Maar hoe lyk die pad van hier na vorentoe? Watse behandeling lê nou vir Arabella voor? Soos die dokter vir ons verduidelik het, is daar 'n moontlikheid dat die groeisel kan terugkom. Maar dit moet fyn gemonitor word en dan moet ons maar net gereelde check-ups by hom doen. Hy sê maar dit is nie kwaadaardig nie, hy het toetse gedoen en daar is ook nie nodig vir enige behandeling verder nie. Is net die feit dat sy gemonitor moet word. En dan sy nou vir spraaktherapie moet gaan, omdat sy mos nou nie gewoond was. Die tongetjie is so klein, hy's binne, hy moet nou beweeg en hy nie. Die spraaktherapie gaan help vir dit. Ek weet van hier af vorentoe gaan julle lewens totaal en drasties verander, want jy hoef nie meer 24 ure 'n dag by jou dogtertjie te sit en te kyk dat sy asemhaal en dat sy nie verstik nie, en ook jy kan jou werk voortsit met die wete dat jou kind nie meer elke week of elke 2 weke of elke maand saam met haar mamie hospitaal toe moet gaan en jy kan nie bywees nie, want dit laat 'n pa ook voel jy wil so graag daar wees en dit was nie altyd vir jou moontlik nie omdat jy vir jou gesin moet sorg. Dankie dat ons in julle storie mag deel en dankie dat julle hierdie storie vertel. En dit is so groot voorreg dat ons hierso na van die beste personeel wat ook die finansiële vermoë gehad het deur iSwitch kon werk aan Arabella one-on-one. En dankie ook aan die personeel, wil ek ook sê vandag nie, wat nie geld gevra het vir hulle werk nie. Daar is regtig dokters wat gesê het, weet jy wat, ons wil nie geld hê nie, ons wil net hierdie kind help. En ek glo Arabella het 'n storie wat sy vir die wêreld moet vertel en wat sy ook nou vir die wêreld kan vertel met haar eie tong, met haar eie mond. Mag julle pad vorentoe net geseën wees.
Bewustvat, onbevangen, onbegrensd, onbevooroordeeld.